What's up, Bunkcrashers fans? En vandaag gaan ek julle drie makkelijke tips wys om julle surfboard te gebruik as julle by die see bly of as julle surfboard het en julle gaan dalk vakansie see toe. Ek gaan nou nie regtig see toe kan gaan nie. Ek gaan dit nou maar net hierso op my bed verduidelik en my foon daar bo gaan sit. Ja. Julle kan, as julle een boetie of een grote sissie het, julle kan vir hulle vra om die surfboard te skuit, dat julle golwe kan kry, soos die. Anai! Ok, julle sê kom. Maak het seker, elke surfboard het van die fins. Moet nie dit op die bed sit nie, anders gaan het breek. So stap 1 is nou len dit op die bord en laat iemand dit vir jou skud sonder om vast te hou moet jy kan op die bord bly. Ok, doe dit. Ja, net soos dit julle. Skud met die foon toe. Ok, stap 2, julle gaan vinnig moet opstaan. Laat... Julle gaan vinnig moet opstaan vir as een golf kom en jy wil sê, soos die. Julle maak my video weer. Ok, stap 2. As julle gaan paddel vinnig, staan vinnig op. En maak het seker jy kan balanceer, want water in die water gaan onmoliker weer. Wow. Ok, kom ons gaan weer door alles. Stap 1, balanceer, hoog met, en paddel. Ah, grip op! Ok, julle in die water gaan dit julle omtiep en die surfboard gaan omtiep. So, dit was stap 1, stap 2, vinnig kan opslaan. Die stap 3, hou julle balanceer. Kijk het, 3 easy steps om te surf, en ja, ons sien julle Bunkcrashers in die volgende een. Peace!